vandag se lesie gaan ons nou nog steeds kyk na die omtrek en oppervlakte van 2D-vorms en die enetjie wat ons vandag behandel is die omtrek en die oppervlakte van 'n sirkel. Nou goed, as ons nou net gou kyk na 'n sirkel, hoe kan ons sien hoe lyk 'n sirkel? As ons nou kyk na 'n sirkel, gaan ons nou net gou kyk na al die verskillende terminologie rondom 'n sirkel. Die eerste terminologie waarna ons gaan kyk is die middelpunt. Die middelpunt is die punt in die middel van die sirkel. Met ander woorde, die afstand vanaf die middelpunt na enige punt op die rand van die sirkel is met ander woorde almal ewe ver. Die volgende enetjie waarna ons gaan kyk is die straal van die sirkel. Die straal of die radius. Ons gebruik die afkorting R vir die straal of radius. Die straal of die radius is die lynsegment wat die middelpunt van die sirkel met enige punt op die sirkel se rand verbind. As ons nou net kyk na die middellyn, dit is die derde terminologie wat ons moet ken. Die middellyn wat ons ook aandui met die simbooltjie D, is die lynsegment wat deur die middelpunt van die sirkel loop en enige twee punte op die rand van die sirkel verbind. Nou ons gebruik die afkorting D, want dit is nou vir deursnee of diameter. Die Engelse diameter. Dit sê vir my dat die middellyn is die deursnee van die sirkel en dit is hoekom hy ook D genoem word. Wat baie belangrik is, as ons nou kyk na ons sketsie, dan kan ons sê die lengte van die radius is altyd die helfte van die lengte van die middellyn. Of ek kan sê die lengte van die middellyn is altyd 2 maal die lengte van die radius. Kom ons kyk nou na die omtrek. Die omtrek gebruik ons die simbooltjie C. Dit is die lengte van die geboë lyn wat die sirkel vorm. Nou daai C staan ook vir circumference, die Engelse woord circumference. Die Engelse woord circumference is vir 'n sirkel dieselfde as soos wat perimeter vir 'n reghoek en 'n vierkant en 'n driehoek is circumference die woord vir 'n sirkel wat ook die omtrek beteken. As ons kyk na die formule vir die omtrek van 'n sirkel, dan kan ons sê die formule vir die omtrek van 'n sirkel C is gelyk aan pi maal met die middellyn. Met ander woorde, dit gee vir ons pi maal met D. D is mos nou weer vir die diameter of die deursnee. Middellyn se simbooltjie is D. Maar ons het ook mos gesien dat D is gelyk aan 2 maal R. Met ander woorde, ons kan sê ons het nog 'n formule vir die circumference en dit is pi maal met 2 keer die radius. As ons hom nou net in goeie wiskunde taal skryf, dan praat ons van 2 pi maal met radius. So dit is die twee formuletjies vir jou omtrek. 'n Baie interessante brokkie nuus is as ons kyk na sirkels, by enige sirkel, is die omtrek van 'n sirkel gedeel deur die middellyn van die sirkel. Gedeel deur die middellyn van die sirkel. Met ander woorde, dit is my omtrek gedeel deur my middellyn. Dit is altyd 'n konstante wat ons pi noem. Dit maak nie saak wat die vorm van die simbool is nie.
Pi is 'n Griekse simbool wat 'n konstante is, maar verder is pi ook 'n irrasionale getal. Pi is 'n irrasionale getal, dit is 'n oneindigende desimale getal. In die ou dae het hulle pi afgerond na 22/7 toe, het hulle gebruik, of hulle het pi afgerond na 3,14 toe. In vandag se moderne era het hulle pi geprogrammeer op jou sakrekenaar, omdat pi 'n oneindigende desimale getal is. Bereken die omtrek van die sirkel met 'n middellyn van 25 cm. As ons nou die sommetjie gaan doen, dan kan ons sê ons gaan hom bereken. Die omtrek van die sirkel skryf ons as C is pi maal met middellyn is sommer ons eerste formule wat ons kan gaan gebruik is pi maal met 25, want my middellyn is nou 25 cm. As ek dit op my sakrekenaar uitwerk, dan gaan ek die shift knoppie gebruik met pi en dan gaan ek dit maal met 25. Ek kry dan 'n antwoord van 78,54. Want onthou net, hulle altyd rond ons af tot 2 desimale plekke tensy hulle anders vir ons vermeld. Nadat ek daai gedruk het, gaan ek 'n antwoord kry van 25 pi en dan druk ek daarna net die D-knoppie om my antwoord, die SD-knoppie om my antwoord vir my in 'n desimale getal te gee. 1.2 sê vir my, as ek nou 'n sirkel het met 'n radius van 10 mm. Goed, nou kan ek net my sommetjie gebruik met die radiusformule om te sê, my omtrek van my sirkel is 2 pi maal met radius. Met ander woorde, dis 2 pi maal met 10. En as ek hom uitwerk, dan kry ek 'n antwoord van 62,83 mm. En onthou, die eenheid van my radius bly die eenheid van my omtrek. Die volgende vraagie wat vra vir my, bereken die radius van 'n sirkel met middellyn 125 mm. Ons, as julle nou reg onthou, kan julle onthou, ons het gesê ons radius is altyd die helfte van ons middellyn. Goed, so as ons kyk na ons middellyn is vir ons gegee, 125 mm. Met ander woorde, ek kan sê my radius is die helfte van 125 mm. As ek die helfte van 125 mm uitwerk, kry ek 'n antwoord van 62,5 mm. Die derde voorbeeldjie rondom omtrek. Goed, die derde vraagie sê vir my, bereken die radius van 'n sirkel met 'n omtrek van 110 cm. So, as ek nou gekyk het, ons formule vir omtrek sê mos, ons omtrek is 2 pi maal met radius. En hulle het vir ons gesê, ons omtrek is mos nou met ander woorde gelyk aan 110 cm. Ek wil my radius alleen kry, so om my radius alleen te kry, moet ek deel aan die kant met 2 pi aan die linkerkant, want dit gaan help dat ek my radius alleen kry.
dan moet ek wat ek links doen, moet ek regs doen. Met ander woorde, ek moet aan die regterkant ook deel met 2 pi. Met ander woorde, ek gaan dan kry my radius is gelyk aan 110 gedeeld deur 2 pi. As ek dit op my sakrekenaar intik, dan kry ek my radius het 'n antwoord van 17,51 centimeter. So my sirkel se radius is 17,51 centimeter. Ons gaan nou kyk na die oppervlak of die area van 'n sirkel. Die area of die oppervlak, wat is die area of die oppervlak van 'n sirkel? Die area wat die sirkel beslaan, is die ruimte binne in die geboë lyn wat die sirkel vorm. As ons nou kyk na die formule vir oppervlakte. Die formule vir oppervlak is my area is pi maal met my radius se kwadraat. Die eerste oppervlaksommetjie wat ons doen is bereken die oppervlak van 'n sirkel met 'n radius van 9 cm. So as ek kyk na my formule is pi maal met radius se kwadraat. So dit gee vir my pi maal met 9 se kwadraat. As ek dit op my sakrekenaar intik, dan kry ek 254,47 en onthou ons vierkante centimeter, want daai radius kwadraat sê dit is nou vir ons vierkante centimeter. Of vierkante millimeter, of vierkante meter, dit hang af waarin die eenheid is, of wat die eenheid is van die som wat vir jou gegee word. Goed, ons kyk na die volgende sirkel. Die volgende sirkel het 'n radius van 5,9 cm. Met ander woorde, as ek kyk na die area, is die formule pi maal met radius se kwadraat. So dit is pi maal met 5,9 se kwadraat. En pi maal met 5,9 se kwadraat gee vir my 'n antwoord van 109,36 vierkante centimeter. Onthou, as daar nie gesê word nie, rond jy altyd af tot 2 desimale plekke na die komma. Goed, die volgende vraag sê vir ons bereken die radius van die sirkel met 'n oppervlakte van 76 vierkante meter. So as ons kyk na ons formule is pi maal met radius se kwadraat. Ons oppervlakte is pi radius kwadraat en hulle sê nou vir ons hierdie oppervlakte is gelyk aan 76 vierkante centimeter. So ek wil die radius alleen hê, met ander woorde ek moet deel deur pi en wat ek links doen, moet ek regs doen. So ek kan gaan sê dat r kwadraat is gelyk aan 76 gedeeld deur pi. As ek dit met my sakrekenaar uitwerk, dan kry ek r kwadraat is gelyk aan 24,19. As ons nou die r wil uitwerk, dan onthou julle, moet ons die vierkantswortel kry aan die linkerkant, om die 2 uit te kanselleer van die kwadraat, en wat ek links doen, moet ek regs doen. So as ek die vierkantswortel kry, dan bereken ek dat die radius gelyk is aan 4,92 centimeter.
Goed, as ons nou kyk na hierdie sketsie, wat ons nou sien, het ons 'n sirkel met 'n radius van 10 cm en binne in die sirkel is 'n radiusie van 6 klein sirkel met 'n radiusie van 6 cm. Nou vra die vraag vir ons bereken die oppervlakte van die ingekleurde gedeelte van die onderstaande figuur. Met ander woorde, as ek nou gaan kyk na my som, vra hy vir my om vir my die area uit te werk van die ingekleurde gedeelte. As jy nou mooi kyk na die area van die ingekleurde gedeelte, dan kan jy sien uit hierdie uit, dat die area gaan gelyk wees aan die area van die groot sirkel, is julle reg met dit, minus die area van die klein sirkeltjie. Dit gaan tog mos nou vir my die oppervlakte gee van die ingekleurde gedeelte. Goed, so kom ons kyk na die area van die groot sirkel. Wat is die area van die groot sirkel? Volgens my formule is dit pi maal met die radius van die groot sirkel se kwadraat minus pi maal met die radius van die klein sirkel se kwadraat. Ek skryf dit nou so ter wille van onderskeid. Met ander woorde, ons het pi maal met 10 se kwadraat minus pi maal met 6 se kwadraat. En dit gee vir my 100 pi minus 36 pi. Jy kan dit op jou sakrekenaar uitwerk sonder om hierdie stap ook in te sit. Maar ek het nou sommer eers die algebra gedoen deur te sê 100 minus 36 gee vir my 64 pi. En as ek die sommetjie uitwerk, dan kry ek 201,06 vierkante sentimeter. So die area van my ingekleurde gedeelte gaan gelyk wees aan 201,06 vierkante sentimeter. Dit behels dan ons lesie rondom die omtrek en die oppervlakte van sirkels. Jy kan jou huiswerkies nou doen, sodat jy hierdie formules en die gebruik van dit mooi kan inoefen.